Hallo vriende, dankie dat ek weer daar in jou huis kan kom kuier en dat ek daar 'n bietjie met jou kan kom sit en kom gesels en ek wil vandag jou aanmoedig, want baie van ons kom op tye waar ons aanmoediging nodig het, want die lewe is nie altyd maklik nie. Daar is uitdagings wat ons elke dag moet hanteer, of het nou is by ons familie, en of het nou is by ons werk, of persoonlik. Selfs juis in hierdie tyd waar ons onsself nou bevind met COVID-19, ek weet dit is nou 'n holgeryde woord wat jy gedurig hoor, maar dit beïnvloed ons. En daarom wil ek vandag jou net aanmoedig met die volgende woorde, en ek wil vir jou sê, wees sterk. En hoe kan ons sterk wees? En ek wil vir jou vandag vertel uit, jy het seker al gehoor van die storie van Josia wat God geroep het om die volk Israel in die beloofde land in te neem. Maar dit was nie 'n maklike taakie, want om so groot volk te vat en aan te moedig om in hierdie beloofde land in te gaan, en dit is sommer net so op die skinkbord, dit moes met 'n fight gegaan het. Kom God en hy sê vir Josia in Josia 1:9, wees sterk en volmoed. Wees nie bevrees of verskrik nie, want die Heere jou God is met jou oral waar jy heen gaan. Is dit die wonderlike woorde om te hoor nie? Wees sterk, wees volmoed, wees nie bevrees of skrik nie, want die Heere jou God is met jou oral. Nou ek wil eers eens met jou praat en hierdie gedagte van, wat beteken dit dan, om sterk te wees? Want ons hoor om sterk te wees, maar baie van ons weet nie, hoe om sterk te wees. Is dit om 'n posisie in te neem? Is dit om op 'n sekere manier op te tree? Is dit om die regte woorde te spreek? Wat beteken dit, om sterk te wees? En ek wil eers eens noem dat, om sterk te wees, is die vermoë om weerstand te bied en vas te staan. Nou, teen wat moet ek weerstand bied? Wat moet ek aan versigtig wees, of waarop moet ek teenstaan? Eerstens, vrees. Want sodra ons in 'n situasie is, kan dit ons so lam lê, en ons kan so vreesagtig wees, dat ons geen krag het, om die situasie te hanteer nie. Daarom moet ons sterk staan, en weerstand bied, teen vrees. En dan nog 'n ding is mismoedigheid, vrees en verskrikking. Dis wat hy al sê. Wees sterk en volmoed, moenie bevrees wees nie, moenie verskrik wees nie, want dit gooi jou heeltemal van jou koers af. Dit maak jou, dit lê jou lam. Verskrikking. Sodra daar 'n situasie is, en ek dink dit bring die gedagte, en jy is in 'n oorlogssituasie van daai tyd, wanneer jy nog besig is, en jy word ewe skielik oorweldig deur die vyand, word jy sommer verlam deur die verskrikking van die ewe skieligheid van die vyand wat op jou is. Maar as jy moenie bevrees nie, moenie verskrik wees nie, dan waarteen moet ons nog weerstand bied? Ontsteltenis. Jy weet, baie keer verwag ons sekere goed van God af, ons verwag sekere goed van mense af. En dan wanneer het nie so, of sekere goed wat moet gebeur in omstandighede, en het gebeur nie altyd nie, dat is ons ontsteld. Dit maak ons lam. Dit maak ons useless. Maar ons moet nie toelaat dat ontsteltenis ons van ons koers af hou nie. En dan twyfel. Ons twyfel in die vermoë van God. Ons twyfel dat hy daar is. Ons twyfel dat hy betrokke is in ons lewens. Ons twyfel in die woorde van God. En ek hoor so gereeld in vandag se lewe hoe mense God se woord bevraagteken, asof dit nie die waarheid is nie. Bring daai saaitjie van twyfeling, maak dat ons swakkelinge word en nie sterk kan staan in God nie.
So ons moet twyfel ook bestaan in ons lewens. Moenie toelaat dat al hierdie dinge, vrees, verskrikking, mismoediging, ontsteltenis, twyfel ons lam lê nie. Ons moet dit teenstaan met die krag waarin ons met God staan. En dan moet ons op 'n plek van vertroue in God staan. Ons moet op 'n plek kom waar ons werklik waar ons hand in sy hand sit en hom vertrou. Maak nie saak waartoe ons gaan nie. Onthou God het nooit beloof dat hy ons gaan uit omstandighede uithaal en omstandighede wegvat nie, maar hy beloof ons en ons leer dit vanuit die Bybel uit in ander mense se getuienisse in die Bybel dat hy ons deur situasies vat en dat hy ons help teen moeilikhede. Ons moet God vertrou. Maak nie saak wat nie. En dan wil ek sal staan om te sê, wat beteken dit om moedig te wees? Om moedig te wees is om dapper en vreesloos te wees. Maar ek vrees vir omstandighede. Ek raak bang oor dit wat met my kan gebeur. En dit is juist dat ons nie uit ons menslike natuur kan optree nie. Want dapper kan ons nie wees nie. Moedig kan ons nie wees nie. Want die menslike natuur is iemand wat sodra daar moeilikheid is wil weghardloop. Sodra dit onmoontlik raak wil ek gaan lê. Moedigheid, dapperheid kom nie vanuit ons natuur en uit ons vermoëheid nie, maar uit God se uit. En daarom moet ons weet dat wanneer ek dapper en vreesloosheid is, dat ek vanuit die bron van God sal wees, dapper en vreesloos. Dit is die sleutel van sy teenwoordigheid in my lewe wat maak dat ek dan dus dapper en vreesloos kan wees. Ek kan opstaan soos 'n Dawid en sê, al kom jy met swaarde en skilde na my toe, maar met my God kom ek na jou toe. En wat is die bron van alles hierso? Dat ek kan optree as 'n persoon wat vreesloos, dapper en teenstanding kan bied teen dit wat my wil afbring. Is die sleutelwoorde van die laaste teks, laaste paar woorde in hierdie teks, en dit is, want die Here jou God is met jou. Dit is waaroor alles gaan. Dit is hoekom ek kan dapper wees. Dit is hoekom ek kan sterk wees. Want die Here God is met ons. En ons moet dit in ons lewens ingraveer, dat wanneer ons in omstandighede is, wanneer dinge moeilik raak, wanneer dit lyk of daar nie 'n einde is aan al die oneindige probleme nie. Oral waar ek heen gaan, oral waar ek myself bevind, onthou dit, God is met jou. God is sy teenwoordigheid om hels jou. Daarom hoef ek nie bang te wees nie. Daarom kan ek soos 'n Josia 'n volk inlei in 'n beloofde land, 'n onbekende. Al kos dit 'n fight, kan ek hierdie fight doen omdat God met my is. Die verskrikking daarvan is as ek dinge aanpak en ek besef nie dat God met my is nie. En ek leef so asof God nie by my is nie. Bevind ek my op baie gevaarlike terrein. En daarom is die Bybel baie duidelik dat ek moet besef om dapper en vol moed te wees, moet ek 'n persoon wees wat beweeg dat God oral saam met my is. My hele lewe optrede moet wees dat God saam met my is. Selfs die krisistye soos nou, selfs die probleme wat ek moet hanteer, God is met my.
En daarom is ek sterk. My sterkte is nie in die vermoes en in die talente wat ek besit nie. Is nie in die besittings wat ek het nie. Is nie in die mooi woorde wat ek uitdur nie. My vermoë en my dapperheid en sterkte lê in dit dat God met my is. Dit is my kragbron. Sonder hom kan ek nie wees nie. En ek wil vandag jou aanmoedig. As jy voel jy wil lê, as jy voel jy kan nie aangaan nie, wees sterk, want God is met jou. Wees 'n Joshua. Wees 'n held, want God is met jou. Sodra ons weet dat God is met ons, kan ons helde van ons lewens wees. Kan ons helde vir ander mense wees. Want dit wat ek doen, doen ek nie uit my eie uit nie, maar in dit wat God vir my gee. Mag die Here vandag vir jou hierdie openbaring gee van sy krag in jou lewe, sy sterkte, sodat wanneer ek dinge aanpak, ek dit in die vermoë van God doen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid vandag. Waar elkeen dalk in 'n omstandighede is waar hulle kragteloos voel, waar hulle dalk 'n tekortkoming het, dalk het hulle moed verloor, dalk is hulle vasgevang in vrees, dalk is hulle onseker oor die toekoms. Mag ons sterk word in U. En mag al daai dinge verdwyn, want God is met ons. Bid ek vir U genade en krag in elkeen van ons lewens. In Jesus naam. Amen.